Goeiemôre, dit is donderdag die 14e juli 2022 en mag jy vandag 'n baie besonderse dag beleef. Ons lees vanoggend uit Jakobus 4 van vers 11 af. Moenie van mekaar kwaad praat nie, broers. Hy wat van sy broer kwaad praat of sy broer veroordeel, praat kwaad van die wet en veroordeel die wet. En as jy die wet veroordeel, handel jy nie meer volgens die wet nie, maar speel jy regter daaroor. Daar is echter maar een wetgewer en regter, en dit is hy wat die mag het om te red en te verdelg. Maar jy, wie is jy om regter te speel oor jou naaste? Baie interessante gedeelte, want hier word baie gesê in 'n klein stukkie, eintlik in die Bybel. Hierdie gedeelte vers 11 tot by vers 12, wil iets sê van ons verhouding met ons medegelowiges. Dit is eintlik 'n opdrag, versoek, mooi praat om te sê dat die hemelse wysheid jou in die regte verhouding met God gebring het en dit sal alleenlik wys, duidelik word, gesien kan word in die verhouding wat jy het met die mense om jou, met die naastes wat om jou is. Jesus het die wet saamgevat as liefde tot God en liefde tot jou naaste. Lees daaroor in Matteus 22 vers 37 tot 40. En Paulus het gesê dat iemand wat sy medemens lief het, die hele wet van God uitvoer. Romeine 13 vers 8 tot 10. Om jou naaste lief te hê, nie lief te hê nie, is dus 'n direkte oortreding van die wet van God. En dis daarom belangrik dat jy jou gesindheid teenoor die mense, kom ons noem hulle jou ewe mense om jou, sal ondersoek en sorg dat jy mense opbou en nie afbreek nie. En wanneer jy kritiek uitspreek, moet jy dink aan hoe dit iemand gaan opbou en versterk en nie afbreek en vernietig nie. Dan wys dit dat jy erns maak met die wet van God. Dit is eintlik baie interessant dat een van die skrifgeleerdes by Jesus gekom het, daar in Markus, en vir hom vra, maar watter wet is nou eintlik die belangrikste in die wet van God? Nou, uiteraard het die Jode twee wette gehad, hulle die 10 woorde van God, wat ons die 10 gebooie noem gehad, maar daarmee saam een klomp anders, sê ons 777 wette, die Torah. So wat in een van hierdie baie wette is dan nou die belangrikste een? Die strikvraag was eindelijk gewees om Jesus te probeer by mekaar maak, om te sê, maar enige een van hierdie sou belangriker wees as die res. En dan antwoord Jesus 'n briljante antwoord. Hy sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart. So hy vat daarmee die eerste 4 gebooie van die wet saam, met jou hele hart. Met alles wat in jou is, al jou energie, alles. En dan sê, moet jy jou naaste lief hê, soos jouself. En so word die tweede 6, die tweede deel van die tafel, van die 10 woorde van God, wat als oor die mens gaan, word saamgevat in hierdie een, wat sê, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Hoe praat ons van mekaar? Of dalk achter mekaar se rug? Hoe dink ons oor ander mense? Hoe praat ons met ons praatjies oor wat ander mense doen en dink? En partymal maak ons afleidings van dinge, waarvan ons nie die feite het nie. En dit is 'n baie belangrike ding. Want omdat ons nie altyd die feite het nie, en ons afleidings maak, is ons baie keer totaal verkeerd. En het ons klaar baie skade gemaak. So dit is baie belangrik, as jy hierdie gedeelte lees, dat het eindelijk wil sê, dit is ook die manier hoe jy oor ander mense dink. Hoe jy na hulle kyk, hoe jy hulle beoordeel, en daarom so mooi, jy kan nie regter oor hulle speel nie. Daar is sekerlik 'n klomp dinge wat ons dink ander mense nie reg sou doen nie. Maar hierdie gedeelte wil juist vir ons sê, dis nie jou plek om jou mond daaroor uit te spoel nie. Miskien moet ons baie meer vir mekaar komplimenteer en ondersteun. En dit sal 'n verskil maak
en hoe mense na jou kyk, dan is ons mekaar se werklike ewe mense. Here Jesus, dankie dat U ons eindelijk kom wys het wat het beteken om mekaar op 'n gelyke vlak raak te sien. Dankie dat ons nêrens lees hoe iemand agteraf bespreek nie. Dat in U gelykenisse U mooi van mense praat, die werklikheid van die lewe net skets. En dit ons moet leer dat ons nie regter moet speel oor ander mense nie. Help ons om vandag minder veroordelend te wees en meer opbouwend. Ons bid het in U naam, naam van ons Here Jesus Christus. Amen.